Welkom by ons video op filiale se kontantjoernale. In hierdie segment sal ons verken hul betekenis in finansiële bestuur met die fokus op hoe hulle besighede help om kontanttransaksies doeltreffend te organiseer en op te spoor. Filiale kontantjoernale is gespesialiseerde rekords wat ontwerp is om spesifieke tipes kontanttransaksies. Hulle speel 'n deurslaggewende rol om besighede te help om georganiseerde finansiële data te handhaaf en doeltreffende kontantbestuur te verseker. Daar is verskillende tipes hulpkontantjoernale wat elke unieke doel dien. Die kontantontvangstejoernaal teken alle inkomende kontanttransaksies aan en bied 'n duidelike oorsig van kontantinvloei. Die kontantbetalingsjoernaal is noodsaaklik vir die dophou van alle uitgaande kontantbetalings. Dit help besighede om hul kontantuitvloei te monitor en te verseker dat alle uitgawes akkuraat aangeteken en bestuur word. Vir klein kontanttransaksies word die kleinkasjoernaal gebruik. Hierdie joernaal maak rekening met klein uitgawes wat besighede help om kleinskaalse kontantbewegings dop te hou sonder om die hoë finansiële rekords te oorlaai. Die primêre doel van hierdie joernale is om kontantbewegings te kategoriseer. Hulle vereenvoudig die proses van die aanteken van transaksies in die grootboek wat finansiële bestuur meer vaartbelyn en doeltreffend maak. Deur gebruik te maak van filiaalkontantjoernale, besighede kan akkuraatheid in hul finansiële rekords verseker. Hierdie joernale speel 'n belangrike rol in die bestuur en kategorisering van kontanttransaksies, uiteindelik die rekeningkundige proses stroomlyn. Dankie dat u by ons aangesluit het om filiale se kontantjoernale te verken. Ons hoop dat hierdie inligting u help om hul belangrikheid in finansiële bestuur te verstaan en hoe hulle bydra tot akkurate en doeltreffende rekeningkundige praktyke.